Baie dankie. Kom ons sit so en sluit ons met die woord. Vader, wat 'n voorreg is dit vandag om in die huis van die Here te kan wees. Dankie Here vir lewe, dankie vir gesondheid. Dankie ook Here vir die voorreg wat ons het om 'n plek te hê waar ons mekaar kan kom. Ook Here, wanneer ons volgende klein seentjie aan die opdraai, Here, vra dat U daardie familie ons sal seën, die drome oor daardie kind, Here, dat ons weet, Here, U drome oor. En dankie ook vir die voorreg wat ons het elke dag om so in die teenwoordigheid te wees. Here, ek vra dat hierdie diens sal seën, ons saam, Here, en ook ons woord, dat dit op vrugbare grond sal val, en dis my gebed in Jesus se naam. Amen. I will give you glory, I will give you praise, I will satisfy deep into the night, I will give you glory, I will give you glory, I will give you praise, every song I sing, I just want to bring glory to my King. I will give you glory.
Ek wil ons 'n bietjie met u gesels. Ek weet nie of julle die nuutste rugby-wedstryde gesien het, hoe lyk dit nie? Hoe lyk die kampioene? So ek het kartonbokse daar so. En as jy baie goed is, baie geld kan in die kartonboks vir jou daar sê. En dis die lewe wat ons na COVID-19 se lockdown het, dat ons hierdie dinge sien dat soveel dinge het verander. Die wêreld het verander. Mense doen dinge anders. Ek het nou dag gesien in enige kerk waar nog is die sprinkels gee, wys hulle dominee wat met 'n watergebeurtjie staan. Jy het dit gesien. As jy die babatjie so sê, hoor ek mag nie die babatjie vat, ek skiet maar so die watergebeurtjie. Maar ons pas aan. En dit is ons is 'n generasie waar ons gedwing word om aan te pas. Hier sit julle met maskers in die kerk. En wie het ooit gedink jy het ooit met maskers in die kerk sit? Ons spreek altyd met mense met maskers. Jy weet al daai maskers met mense op, so die skei heilige maskers. Maar weet jy, nou sit met regte maskers in die kerk. Maar ons moet aanpas. Net soos die rugby-wedstryde aanpas. En ek onthou in die verlede het ek 'n preek gepreek oor ons moet nie toeskouers wees nie, ons moet deelnemers wees. Is dit so nie? Tot ek nou besef, maar weet jy wat, ons het ook toeskouers in ons lewens nodig. Dis hartseer om te sê, ons het nie toeskouers. Maar ek wil die woord miskien verander van toeskouers na ondersteuners. Jy weet, ek het seker die slegste week in my lewe beleef. Laas Saterdag het ek 'n babatjie begrawe. Ek het by Marionet gewees, hy het by die dood omgedraai in die hospitaal. Maar die hele dag genees. Gister toe, Vrydag aand, toe bel my suster my, toe sit haar skoonma in die hospitaal met maagkanker. In die hospitaal. So ek het gister 'n dubbele hospitaalbesoek gedoen.
Dan vir die daar was Nero sit, en hy sagte bank, het 'n jong man ons die laaste paar weke besoek. Sy naam is Wilmer Els. Hulle is heilig besig om sy liggaam te soek in KwaZulu-Natal. En dis die skop waarmee 'n mens moet saamleef. En toe kan hierdie jong man dink, toe pas so mooi by my preking, hoeveel van ons het ooit na hom toe gegaan na hom sê. En dis 'n geleenthede wat ons gehad het wat net verby is. Miskien was ons te vele toeskouer in plaas van ondersteuner. Die woord van die Here leer ons in Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê hy vir ons, daarom dan terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons onmaklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde van hom wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand kant van die troon van God gaan sit het. Hy begin so, daar's 'n groot wolk van getuienis om ons. En ek sien hierdie wolk van getuienis wat hy hiervan praat, is amper wil ek sê, dis soos daardie toeskouers, daardie skare wat kyk na ons. Daar's 'n lied wat jy ook eens ander gesing het, bly volhard soos atlete. Dis God wat die wedloop bepaal. Ken julle hom? Of is dit nou baie? Bly volhard soos atlete. Dis God wat die wedloop bepaal. En dan sê hy, dat is 'n skaar verlostes wat wag om die maan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Dat is 'n skare. En ek dink vandag meer as ooit tevore, ons miskien na mekaar gaan kyk. Soms neem jy nie deel in die wedloop van daardie persoon se lewe nie. Ons is soms nie deel, hardloop saam met hulle nie. Ons staan op die kantlyn, wat kan jy doen? Go, hoop jy nou, ken jy daarin, hoop jy nou, vir daardie persoon miskien aanmoedig, versterk in sy stryd. Want wanneer jy so hardloop, dan is dit iets anders, dan het daardie paviljoene so begin bereis. Ek het die landloop gehardloop, ek het baie keer 3000 meter en 5000 meter gehardloop. En ek onthou my lewe, as jy so om die baan hardloop, as jy so omhardloop, word jy al hoe moe. Maar wanneer jy daai pylvlak so inkom, jy ken die pylvlak daar voor die paviljoene. Dus as ek die skoudertjies ewe skielik so optel, en die hardloop so iets ekstra eilig, want almal sien jou, almal kyk vir jou, almal jou toe, sê, gaan. En as jy so by die 100 meter sê, wat ek nou gemaak, as sak hy skouders weer, dan gaan die volgende 300 meter so stadig op. Dan kom ek weer by die 100 meter, dan hier op. En toe besef ek, soms in hierdie lewe, het jy net 'n bietjie aanmoediging nodig. Saam. Net iemand nodig, wat sê, weet jy, ek kan jou nie help, maar ek staan by jou. Hou bene hou, ek bid vir jou, ek ondersteun jou. En hierdie wolk van getuienisse, dis so wonderlik, toe ek daar by Marionet was, gesels ons met haar, en jy sê, vertel wat God vir haar gedoen het. Toe besef ek, God het 'n nuwe getuienis gegee. En sy het getuienis, wat sy teenoor haar kinders gegee. En gister toe haar kinders daar was, so sê hulle pastoor, ons moet regkom. Ons moet regkom. Ons moet dinge reg kry met God. En Marionet het daardie pylvlak miskien deurgegaan, maar sy het daardie toejuiging gehad. Sy sê weer, hou aan. En jy weet, hierdie ouers wat nou vandag hulle babietjie hier gebring het, ken julle baby blues, het julle al gehad? Nog nie. Het julle al? Nou die vrou kry baby blues, weet julle hoe kry vrou baby blues? Weet julle? Want almal gee aandag aan die baba aan haar. Is dit so nie? Almal gee aandag aan die baba, en die ma sit daar so op vir my. En toe die man kloek om hierdie baba, en die ma sit daar so. What about me, hè? Maar soms is sy ook die aanmoediging, hulle so nie, maar jy is alright, hou net aan. Jy doen goed. En dan voel 'n mens in die lewe. En weet jy, as ek hierdie week deur gegaan het, sonder dat iemand vir my gesê het, ek gee om vir jou, dan sou ek miskien nie gemaak het. Weet jy hoekom baie mense selfmoord pleeg? Daar was niemand op die skare gewees wat hulle gejuig het. Hulle dan weer daai pylvlak deurgegaan. En dit kom dit marathon. Daardie ouens wat ons medalje gemis het, wat hulle kom hardloop, en dan nie eens meer skare om hulle te ontvang nie. Dis hoe baie mense voel in hierdie lewe. En die Here sê, daar's 'n wolk van getuienisse, wat ons elke dag om ons hoor.
So as Tannie Stefanie se arm seer is, wat doen ons? Tannie, dis daai liewer, dat jy te veel trek, is nie so wat ons aan gesê nie. Nee, maar sy staan nie, kom bid vir jou. Ons ondersteun jou. En sy het vir my gespot, sy kan nie vir my saamgebring maak nie, as ek in die roer, wie wat, dan sy kan my anders gekry vir die pastoor saamgebring vir my maak, en toe sy die instruksies gegee. Maar ons het nodig om daar van mekaar te wees. As 'n wolk van getuienis, wat ons in hierdie wedloop deurdra. Want elke van ons is besig met die lewenswedloop. Elke van ons is op 'n plek, van ons miskien baie sterk maak, ander nie so sterk. Dan laat ons mekaar ondersteun, nie net as 'n toeskouer nie, maar as 'n ondersteuner. In die week sien ek op Facebook en dan sluit daarmee af. Sien ek hierdie twee manne wat heel wedloop hardloop agter mekaar sloop. En heel op die einde, letterlik ek dink maar 10 meter voor die eindpunt, toe hy my voorstel net 'n verkeerde draai. En hy verloor sy posisie as nommer 1. En hy kom agter die ander. En toe hy ook so hard om net voor hy by die wedstryd gekom, stop hy. Toe sê hy kom. Dis die beste ondersteuner wat daai ou gehad. Hy het 'n fout gemaak, maar hy het nie sy posisie opgegee nie. Hy het net gesê hierdie ou het die hele wedloop voorgehard en het een fout gemaak aan die einde van die wedloop. Hoekom moet dit ons eerste plek wees? En hy het letterlik voor die stopwedstryd gestop. En hy het dit verby om te wen. En ons moet altyd net wil wen nie. Jesus het gekom nie om gedien te word, maar om te dien. So as ondersteuners, miskien sit ons almal op miljoene van ander mense se lewens, ons kyk na hulle lewe. In plaas van ons soos my skoonpa se leeu ondersteuner, ek se Blouwil ondersteuner. In plaas van die spanne sleg sê. Kom ons juig eerder saam vir oorwinning. Kom ons staan op saam van iemand oorwin. En ons glimlag oor ander mense se lewens. Hy sê, hardloop met volharding die wedloop wat voor ons lê. Ons oë gefestig op Jesus, die leidsman en volleinder van geloof. Maar die wedstryd wat ons hardloop, daardie ou toe hy aan die einde kom en hy sien hierdie wedstryd voor hom, besef hy, as ek Jesus wil wys vir hierdie wêreld, laat die ander ou wen. En hy het Jesus raak gesien. En dis baie keer wat ons nodig het. Laat ander mense wen. Laat ander mense die eer kry vir wat jy doen. Laat ander mense as oorwinnaars staan. Jy ondersteun hulle, jy het 'n rol. Ons druk hom nie af nie. Ons stel hulle julle op vandag. Hierdie wedloop, of jy hardloop, of miskien is jy toe jy vandag. En ek weet my liggaam is nou al oud. Ek voel die pyn as ek hardloop. Ek hardloop nie meer so baie nie. Behalwe as my vrou sê, hey, maar vinnig, dan hardloop ek. Maar weet wat, ek onthou dit vir my beteken het, om my pynvlak te kom. Ek moet die skare opgestaan het, en baie keer so gestap het. En dit maak dit iets anders. Ek dink dis hoekom ons rugby nie meer so lekker is nie. As 'n beest die bal het, skree niemand die beest nie. Die Blouwil het op 'n tyd 'n ou gehad, liefling, kan ons nie maar, jy ken hom. Dis dinge wat net gemaak het, dat daar 'n gees was van oorwinning en lekkerte. Hulle sê altyd dit, dat jy kyk op TV, nou dat rugby is nie dieselfde as wat jy op 'n paviljoen sit. En net so kom sit by 'n paviljoen van mense se lewens, jy gelaat, moedig hulle aan om hierdie wedloop te voltooi en te volhard tot aan die einde. Amen. Ons sê die woord. Wag, voordat ek die woord sluit. Ek vra vir teenwoordigheid vir oom Stan Cable, wat vir my nie voor kan staan, wat vir hom gaan bid, Stan Cable. Enige iemand. Dis nie ons dan. Oom Stan Cable het gister 'n bloedklont wat sy longe gekry. So hy lê in die mediese sentrum van die ou huis. Kan ek vra vir iemand wat vir Marionette voor kan staan? Marionette. Okay, Marionette. Hantie, ja, Hantie, iemand wat vir Hantie voor kan staan. Hantie gaan môre hoor van die kardioloog met sy brein, en hulle môre daar sit doen. En dan vir Wilma se familie. En iemand wat staan vir Wilma se familie. Ja, dan sê ek. Jy het iemand vergeet wie ek gesê het. My suster se skoonma, enig iemand wat vir haar wil kom instaan. Dankie, Sally. Sy het nou vir wie julle instaan.
Ek weet nie, draai na die mense, en dan net dan, Tannie Marie, sy is baie siek, nog iemand van Tannie Marie wat ek voorroep staan. Dan sy baie natuurlijk. Hoekom ek vandag vra, baie keer bid ek as pastoor, maar weet jy wat ons almal het deel aan die mense se lewens. So ek wil vra, deel ek in al stille sin, binne vir die familie en die persoon, so ek baie natuurlijk, so begin soms by jou, Silas. Here, ek gaan saam met die mense, wat 'n geliefde verloor het, Here, gister, waar die lijk nog nie gevind is nie. Here, gaan saam met daai familie waar hulle deur seer gaan en hou U se hand van beskerming oor hulle, dat hulle weer gaan beter word. Ag, Here Vader, ons dankie dat daar ongeneesde genees, Here, is wat U lei, Here, dat U regte ding kan doen. Daar waar ons staan kyk met is, Here, dat U saam met hom sal wees, dat U nie meer skade sal wees, dat daar kan ten volle herstel wees, Here, dat daar kalmte in sy lewe kan wees, dat alles kan gebeur soos dit gebeur. Ons bid vir die familie wat hom ondersteun en ons graag, dat hulle saam met hom sal wees en sal kalmte gee, dat alles kan regkom, dat daar ten volle genesing wees, Here. Ons vra dit in die heilige naam. Vader, in jou hier ons vra die Tannie Marie so stil staan. Vader, ons kyk net maar net. Ons kyk net die gebeure wat al opgegaan het. Want weet ons, Vader, dat vir U is niks onmoontlik nie. Dat ons as mense ook nie moet wegdraai nie. Dat die paadjie moet bly volg, bly glo en bly bid. Want Here, dan sal U ons voorsien en ons verskaf. Vader, ek vra dat U nou by as ons stil staan as 'n ander. As U is 'n getuie vir U se opstaan. As 'n getuie van U goedheid. Here, ek gaan vandag met U, waar Tannie Marie lede is, Here, gaan met hulle ook in die dag in, Here. Here, gaan met almal in Wenakker, Here, behoede bewaar hulle, Here. Here, help vir alles waar sy steer hand, Here, hoede bewaar hulle, Here. Hou die hand oor waarde, Here. Ek vra nie my aanwong nie, maar U ontwil. Amen. Dierbare Here, vanoggend kom ek met 'n baie dankbare hart vir Marinet. Here, ons het baie vir haar gebid. Maar terwyl ek gebid het ek gesien hoe juig ons as sy terugkom in die kerk. En hoe groot getuienis bring sy vir ons, Here. En ek dank U dat ons vanoggend kan sê baie dankie vir die verhoor van ons gebede. Amen. Vader, as ons vanoggend vir Hantie opdra, dan is dit deel van ons musiekspan, deel van ons vriende. Vader, dankie dat ons weet dat U ons groot geneesheer is. Vader, dankie as ons kyk na hoe groot U genade is, hoe groot die liefde vir ons is. Here, dan kan ons weet dat daar vir U niks onmoontlik is. Vir U is alles moontlik. En ons sê dankie, Vader, dat ons ook vir Hantie kan opdra. En ook vir sy vrou en sy gesin, waar hulle ook bekommerd is en belas is met die feit dat hy nie wel is nie. Maar Here, dankie dat U ook vir hulle sal genade gee en ook vir hulle vrede sal skenk om te weet, Vader, dat U ons skepper is en dat vir U niks onmoontlik is. Ons Vader en ons Geneeser, baie dankie, Here, dat ons vanoggend vir Tannie Marie, vir elke een hier in ons gemeente wat pyne en lyding het, aan U kan opdraai, Here, want U het ons beloof deur U hande sal daar vir ons genesing kom. Ons vra dat U asseblief elke een styf in U hande sal vashou en U nabyheid aan hulle sal openbaar. Ons loof en ons prys U daarvoor. Amen. Amen. Vader, ons lê vanoggend pastoor Bert Dienstraai en Andrie se pas is oorlede aan afval en vra U daai familie ook sal ondersteun in hierdie tyd. Here, ons hou vas aan U wat die vertrooster is in die jare en moeilike tye. Vra Here dat U ook waar die gemeente waar hulle is, Here ook vanoggend sal vertroos terwyl hy naby verhoudings was. Vra Here dat U daarso net die hand sal vat, Here, mense sal versterk. Here, ons dink ook na die Amin wat daar 'n tyd terug verloor het, maar wat ook siek is vandag, Here, en ek vra dat by hulle sal wees, dat Here nooit sal vergewe en nooit sal verlaat nie. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Amen.